gaan sommer nou al vra as jy jou Bybel by jou het, sit een van daardie of 'n boekmerk of 'n lint wat in jou Bybel is net by Hebreërs. Die rede is baie eenvoudig. Hebreërs verklaar vir ons Levitikus in 'n groot mate. En voor ek dit lees, ek praat gister met hom Louis op pad daarna die troue toe. En ek sê vir my, ek het regtig in die week gesukkel met 'n sekere deel van my voorbereiding. Al die kommentare en baie preke wat ek gelees het, kyk die gedeelte gaan oor die hoëpriester, wat nou in hulle ampt bevestig word en voorberei word en toegewy word en opgedra word aan die Here. En al die kommentare en die preke wat ek in die hande kon kry, ek lees gewoonlik in die einde van die week, lees ek preke oor die gedeelte. Meeste van hulle spring dadelik weg. Hulle sê so iets oor Jesus, en dan spring hulle weg, en hulle praat van ons, 1 Petrus 2 vers 9, ons glo ook dat elke kind van die Here in die Nuwe Testament ook, ons glo in die priesterskap van gelowiges, dis die mooi woorde wat gebruik word. En almal gaan dan daarna toe en sê, maar hier so ons diens aan die Here moet wees, soos Levitikus 8. Nou, met groot versigtigheid, ek dink daar's plek vir dit in Levitikus 8. Ek dink daar is 'n paar toepassings wat ons sekerlik kan maak. Maar ek dink, en ek sê dit met baie respek teenoor enigiemand anders, ek dink nie Levitikus 8 is so seer geskryf om vir my en julle te help oor hoe ons nou moet toegewyd wees aan die Here as gelowiges en as priesters, 'n koninklike priesterdom wat vir die Here uitgekies is. Ek dink nie dis die doel van hoofstuk 8 nie. Ek dink die doel van hoofstuk 8 is om al die aandag op die hoëpriester te vestig. Die teks doen baie moeite om seker te maak, almal sien presies wat met Aaron en sy seuns gebeur. En as jy Hebreërs lees, dan is dit vir my duidelik dat Levitikus 8 skets dit af as 'n beeld van Christus. Dis vanoggend belangrik. So ek gaan by Christus bly. Ek gaan nie regtig raak aan die toepassings wat daar vir my en julle is, omdat ons ook nou as gelowiges direk toegang tot die Here het deur Jesus nie. Ek dink die teks doen baie moeite om seker te maak, ons verstaan hoe ons tot God nader. Nou, ons het in Maart maand iewers met Levitikus begin. En ek wil net julle gedagtes verfris. Ek het vir julle gesê dat ek weet Levitikus is 'n baie moeilike boek om deur te lees. Kyk, as jy sukkel met slapeloosheid, insomnia, dan kan jy in die aand Levitikus vat en voor jy by Levitikus 10 kom, gaan jy baie moeg wees. En die rede is, dis nie omdat Levitikus nie belangrik is nie, die rede is, Levitikus praat 'n taal en praat van dinge wat vir my en julle vreemd is. Ek het dit al gesê, Levitikus, heel waarskynlik het jy nie 'n gunsteling vers in Levitikus wat jy dalk al onderstreep het nie, miskien in Levitikus 14 of 16, hier en daar 'n versie teen hierdie tyd behoort jy al te hê. Levitikus is nie jou gunsteling boek in jou stiltyd uit, wat jy sê, ek gaan net gou 'n bietjie Levitikus lees nie. Maar ek hoop as ek vandag Levitikus 8 klaar het, dat Levitikus 8 vir jou baie, baie spesiaal sal wees. Ek het daai tyd vir julle gesê, dis soos 'n kus wat jy in 'n solder ontdek, en jy blaas die stof so af, en jy maak daai kus so oop, en jy sien 'n klomp oudhede. Ons praat van goed wat 3.500 jaar oud is. So dis te verstaan, en jy gaan goed uit daai kus uithaal, en jy gaan na dit kyk, en dan gaan jy sê, joh, hierdie is, wie van die kinders het al foto's van julle ouma en oupa grootjies gesien in swart en wit? Dan dink jy, maar wat se hoede het hulle gedra? Kyk hoe lyk hulle hare, en hulle glimlag nie een. Ek het foto's van ou predikante gesien, hierso in die 50er en 60er jare. Dit lyk net of daai ons nooit kon glimlag nie. Dit lyk vir my dominee het altyd so ernstige uitdrukking gehad met so pakklere aan. Lyk dit of hulle geen foto glimlag hulle nie. En jy sien die vreemdste gebruike. En in hierdie kas, as ons nou Levitikus 8 uitpak, gaan jy van klere lees wat jy nie ken nie. Ons praat nie meer, as ek vir die kinders sou vra, wat is 'n tulband? Sal hulle dalk net soos ek vir ons. Jy weet, ons praat van maateenhede, wat ons nie ken nie. Jy haal 'n maatband uit daai kus uit, en hy meet nie in sentimeters nie, hy meet nie eers in duime nie, hy meet in elle. Dis 'n elle lange band. Jy haal vreemde goed uit. Jy haal 'n boek uit, en jy lees 'n taal wat jy amper nie verstaan nie. 3.500 jaar oud. Jy haal 'n Bybel uit en jy lees Levitikus, en dan spring jy na Hebreërs toe wat 1500 jaar later geskryf is, en jy het Hebreërs nodig om Levitikus te verstaan. Maar so is jy geïnteresseerd, want hierdie is 'n skatkis, en die skatkis, jy haal 'n kaart uit, en jy sien my hierdie hele kaart wys na Jesus Christus toe. Dis eintlik soos een van daai kiste wat jy oopmaak, en jy kry die kaart, en jy sê, jy gaan hierdie skat soek. En Levitikus is deel van daai kaart, om Christus beter te leer ken. Ek het in my gedagtes, en dis maar net ek is dom met die goed, ek probeer vir myself in prentjies dink,
dis amper soos daai ou rolfilms. Wie van julle die ou Charlie Chaplin films en daai goed, jy kan daai ding nie kyk nie. Die ding is hakkerig, daar's seker swart streepies oor, dis swart en wit. Die van julle wat iets verstaan van hoe video werk in die ou tyd, dis eintlik 'n klomp foto's wat so flits en jy het 'n sekere aantal foto's per sekonde, 'n raam per sekonde wat wys. En in die ou tyd waar 'n ding dalk 8 rame en 8 foto's in 'n sekonde sou wys dat jy iets van beweging kan sien. Ek en julle is gewoond aan HD en ons is gewoond, jy kan nou al video sien wat 1000 rame binne 'n sekonde indruk. En om Levitikus uit te pak is so bietjie soos dit. Dis so 'n ou rolfilm waarna jy kyk en volg saam met my. Ek gaan dit gedeelte vir gedeelte doen. Hoekom ek glo dit gaan oor Christus? Kyk gou in Hebreërs 5. En julle moet maar daai boekmerk daar hou. In Hebreërs 5, voor ons Levitikus stukkie vir stukkie lees. In Hebreërs 5 vers 1. Want elke hoëpriester wat uit die mense geneem word. Dit skets die prentjie van Levitikus 8, van Eksodus 29, van Eksodus 39, Eksodus 40. Want elke hoëpriester wat uit die mense geneem word, tree ten behoeve van mense op in die dinge wat in betrekking tot God staan, om gawes en offers vir die sonde te bring. So die priester verteenwoordig die mense by God. Vers 2, as een wat kan saamvoel met die onwetendes en dwalendes, omdat hy self ook met swakheid bevange is. En daarom juis moet hy, net soos vir die volk, so vir homself vanweë die sondes offer. Dit gaan ons nou sien in Levitikus. En niemand neem die waarheid vir homself nie, maar hy wat deur God geroep word, net soos Aaron. So het Christus ook homself nie verheerlik om hoëpriester te word nie, maar hy het hom verheerlik, wat vir hom gesê het, U is my seun, vandag het ek U gegenereer. So dit, Hebreërs trek daai lyne direk deur na Christus toe. Nou wat ek dink ons moet doen is, ons gaan dit so gedeelte vir gedeelte, so 'n paar versies op 'n slag. Ek wil hê ons moet 'n foto uit daai skatkis uithaal, ons moet, of die rolfilm so 'n stukkie kyk, dan stop ons hom, ons pause hom, en ons sien wat dit sê, wat sou ek en julle gesien het, 3.500 jaar terug, en dan kyk ons na Christus, en ons kyk maar, hoe is daardie dinge vervul in Christus, wat sien ek en julle vandag, en verskoon die woorde HD, wat sien ek en julle in hoë definisie, vandag in Christus. Ons praat van die tent van samekoms. Hierdie gebeur nadat Moses die wet ontvang het en hy het voorskrifte gekry om die tabernakel te bou. Net 'n vraag. Ons gaan die woorde lees in vers 3, dink ek, die tent van samekoms. Wat is 'n samekoms? Van die gemeente en God. Dis belangrik. Ek het Woensdag aand vir die ouens gesê, ons dink Eksodus se beste verhaal is die 10 plaae en die 10 gebooie en die trek deur die Rooi See. Eksodus eindig op 'n hoogtepunt, want dit eindig met die tabernakel waar God met sy mense kom ontmoet. Dis die hoogtepunt van die Ou Testament, is God wat onder sy mense kom woon. Nou, eerste ene wat ons gaan doen, die eerste uittreksel wat ons gaan kyk is, dit is 'n gemeentelike aangeleentheid. Kyk gou vers 1 tot 5. Verder het die Here met Moses gespreek en gesê, neem Aaron en sy seun saam met hom en die klere en die salfolie en die sondofferbul en die 2 ramme en die mandjie met ongesuurde koeke en versamel die hele vergadering by die ingang van die tent van samekoms. En Moses het gedoen soos die Here hom beveel het en die vergadering het bymekaar gekom by die ingang van die tent van samekoms. Toe sê Moses aan die vergadering, dit is die saak wat die Here beveel het om te doen. Nou die eerste ding wat ek en julle sou raak sien, as ons nou een van daai 8mm films op die muur sou wys en hy flikker so, jy sou 'n menigte groep mense sien wat bymekaar kom. Ek wil julle help om so bietjie soos ek in prentjies te dink. Blaai net 'n bietjie terug na Eksodus toe. Blaai gaan na Eksodus 38 toe. Ek sê nie hierdie is almal wat daar was nie, maar ek wil hê met 'n idee in jou kop kry van wat jy sou sien as jy daar was. Eksodus 38 vers 26 gee so 'n bietjie verslag van alles wat ingekom het vir die bou van hierdie dinge, maar ons kry 'n aanduiding van hoeveel mans oor 20 jaar daar was. Eksodus 38 vers 26. 'n beker vir elke persoon. Nou sien julle iets van die kus, nê? Ons praat van mates wat ek en julle nie idee van het nie. Dit is 'n half sikkel volgens die sikkel van die heiligdom van elkeen wat oorgegaan het na die geteldes, hoor nou, van 20 jaar oud en daarbo, naamlik 603.550 man.
So, jy kry min of meer 'n prentjie van voor hierdie tent van samekoms kom hierdie menigte bymekaar en ons praat van hierdie getal 603.550 mans. Ek was benoud ek maak dieselfde fout as 'n sekere president, maar ek het dit darm nou reg gekry. Dis dan nie so groot bedrag nie. Dis dan nie totaal nie. Nou, dalk het nie almal kon nie letterlik voor die grootte van hierdie tent van samekoms kom nie. Dalk was daar verteenwoordigers uit elke familie uit. Maak nou nie saak nie. Ons gaan nie die punt mis nie. Die punt van vers 1 tot 5 en vers 5 maak dit duidelik. Dit is wat die Here beveel het. Nou wat julle moet agterkom is, God het besluit wie gaan die hoëpriester wees, Aaron en dan sy familie die wat daarna volg. En God het besluit dat wanneer die priester voorberei gaan word, is dit belangrik dat die hele vergadering dit sou sien. En daar is definitief vir my en julle so 'n klein toepassingkie voor ek verder gaan. Hierdie is iets wat God gaan wys en dis belangrik. En nou wil ek 'n toepassing maak vir ons in die Nuwe Testament. Die gebeurtenis was die voorbereiding van die priester. Nou moet julle verstaan, daai man is die ene wat jou by God moes gaan verteenwoordig het. En dit sou 'n baie spesiale persoon moet vat, want jy kan nie self tot God nader nie, nê. Jou eie hart sal smelt, jy sal voor God neersak, en jy sal soos daai tyd, die mense van Israel sê, Moses, praat jy liewers met ons, want as God met ons praat, sterf ons. En jy sou iemand wou hê, wat in God se oë goed genoeg is, om by God vir jou in te tree. En dit is wat hulle sou sien. Maar wat ek wil hê julle moet raak sien in hierdie gedeelte, reg deur die Ou Testament, was dit vir God belangrik dat die hele vergadering, die hele gemeente, die ou vertaling gebruik 'n mooi woord, dit raak sien. En in ons westerse samelewing het ons te veel te doen daarmee, waar mense sê, die kerk is nie vir my nie, ek sal die Here op my eie aanbid. Luister gou mooi, dit is nie my en jou keuse, om te kies of ek dit alleen, of ek dit in 'n kerk wil doen nie. God sê, ons doen dit deur sy gemeente. Die hele Nuwe Testament is vol van dit. Ek gaan nie eers nou daarin gaan nie. Weet julle, dink net gesaam met my, né? Net 'n toepassing. Blaai gaan na Efesiërs 5 doen. Ek weet Efesiërs 5 gaan oor die huwelik en oor die man en die vrou, maar iets word aangeneem. In Efesiërs 5 word iets belangriks as vanselfsprekend aanvaar. Efesiërs 5 vers 22. Paulus skryf, en nou moet julle net gou oplet, Paulus skryf nie vir die kerk universeel nie, hy skryf nie vir die kerk in die lig nie, skryf nie vir al die gelowiges wat oor die wêreld is nie, hy skryf letterlik vir 'n plaaslike gemeente. Hierdie is 'n fisiese kerk in Efese. En dan sê hy vir hulle dit, in vers 22, vroue, wees aan julle eie mans onderdanig soos aan die Here. Nou weet ons die teks gaan oor die huwelik, maar hoor nou hierso, want die man is die hoof van die vrou, soos Christus ook die hoof van wat is? Van die gemeente. En hy is die verlosser van die liggaam. Dis die gemeente. Maar soos die gemeente aan Christus onderdanig is, so moet die vroue dit ook in alles aan hulle eie mans onderdanig wees. Manne, julle moet julle vroue lief hê soos Christus die gemeente liefgehad het. Om dit te heilig, vers 26, nadat hy dit gereinig het, wat? Die gemeente. Daar, ek weet, die teks gaan oor die huwelik in Efesiërs. Maar iets is vanselfsprekend, dat die gemeente van die Here, die gelowiges wat saamkom, iets voorstel van die wat deur Christus gereinig word. En jy kan nie sê, ek kan dit op my eie doen as kind van die Here nie. Jy kan dit nie doen nie, want hierdie vind elke keer uiting in 'n plaaslike gemeente. Iewers is jy deel, ek sê nie jou naam is op 'n rol nie, ten minste net dit. Jy skakel iewers saam met 'n ander groep gelowiges in, want dit is vir God belangrik dat sy gemeente sien. En nou sal ek 'n gewaagde stelling maak en ek is bereid om dit te verdedig. Daar is sekere dinge wat God vir jou van sy seun wil wys, wat jy net sal ervaar en verstaan deur deel te wees van die vergadering, deur deel te wees van die gemeente. Hebreërs 10 vers 25, moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie. Daar is sekere voordele, sekere dinge wat jy nie sal geniet, as jy nie aktief deel is van 'n plaaslike gemeente nie. Nou, jy kon nie in daai tyd sê, nee, gaan julle maar gaan kyk, julle na die hoëpriester, ek gaan by die huis bly, ek glo dit alles, en net so kan jy nie vandag sê, weet jy wat, gaan julle maar kerk toe, ek gaan by die huis bly, en dit sal vir my net so goed wees nie. Dit was 'n bevel van die Here gewees, om te kom kyk wanneer hy die priester gaan tentoonstel, en nou moet julle my logika volg.
hoeveel te meer is dit nie die bevel van die Here, as hy sy seun Jesus Christus gaan voorhou in prediking, om te sê, kom almal by mekaar, en kom hoor daarna, kom luister daarna nie. Liewe gelowige, daar is dinge wat jy van Jesus sal leer, alleenlik, deur deel te wees van die vergadering, wat die Here by mekaar roep. Nou soos wat daai film nou afspeel, nou kyk ons nog 'n stukkie. Iets wat jou sal opval is die priester se klere drag. Vers 6 en verder, kyk gou saam met my. En Moses het Aaron en sy seuns laat naderkom en hulle met water gewas. Daarop het hy hom die rok aangetrek en hom met die gordel gegord en hom die mantel aangetrek. Ook het hy hom die skouerkleed aangetrek en hom gegord met die band van die skouerkleed en daarmee hom die skouerkleed omgebind. Verder het hy hom die borstas aangeheg en in die borstas die Urim en die Thummim gesit. En hy het die tulband op sy hoof gesit en aan die tulband aan die voorkant die goue plaat, die heilige kroon bevestig, soos die Here Moses beveel het. Nou ek hoop nie is net ek nie. Ek maak van daai klere drag niks uit nie. Ek moes in Exodus in ons Bybelstudies woensdaande vir my prentjies gaan teken om te sê borstas, 'n skouerkleed, 'n gordel wat dit vastrek, 'n tulband om die kop, 'n goue plaat wat hier is Exodus 39 sê met die woorde op, heilig aan die Here, en ek moes vir myself prentjies teken. Wil julle met woorde sien soos gordel, mantel, skouerkleed, borstas, Urim en Thummim, tulband, goue plaat, heilige kroon. En nou gaan ek iets doen wat ek nooit doen nie, maar ek wil hê Mike moet net vir ons 'n prentjie. Maar Mike is op die bol. Nou, julle kan nou nie mooi sien. Elmar, sit die lig vir ons vir 10 sekondes af. Mike, wys die volgende ene. Gaan nog ene af? Nee, een terug. Ek wil net een uit die tulband. Nou kan ek hom nie sien nie. Ja, okay. Nou dis net die klere met die tulband en die goue plaat voor. Dis min of meer, ek en julle verstaan nie eers die klere nie. Dit was die mooiste blou, dit was goud. Daai borstas, sien julle daai vierkant op die bors, was letterlik 'n borstas gewees soos 'n sakkie met 12 stene op, met die kinders van Israel, of met die 12 stamme van Israel se name op. Die Urim en die Thummim was in daai sakkie ingeberre, en dan het die tosseltjies uit die gordel om die tulband bo. Julle kan nou nie bo daai streepie, is daar nog 'n wit, en dan is dit die goud hierso wat op staan, heilig aan die Here. So die priester sou uitstaan bo almal met daai tipe klere drag. Dankie Elmer, jy kan hom maar weer aansit en dan kan ons teruggaan na Levitikus toe. Dit sou vir my en julle, as ek en julle die foto's uit die kus uithaal of ons kyk hierdie film, sou dit vir my en julle soos 'n baie vreemde ritueel gelyk het. So gelyk het of jy iets gekyk het uit 'n ander wêreld in 'n ander tyd. En in 'n mate sou dit so wees. Hy vat hierdie man met sy seuns en hy was hulle en hy trek vir hulle daai klere aan en hy smeer olie oor hulle, hy spat bloed oor hulle, sal julle later sien. Maar weet julle wat gebeur het? Die van julle wat notas maak, Exodus 29 en Exodus 39 sal vir julle baie help om die prentjie in te kleer. Onthou nou, die priester het die mens verteenwoordig by God. Wie staan en kyk? Almal. Almal staan en kyk vir dit. Die priester is iemand wat deur God gekies is, wat tot hom mag nader. Jy kon nie op jou eie nie. Onthou jy op die berg Sinai, jy moes wegstaan van die berg af. Jy kon nie eers aan die berg raak nie. Mens en dier wat aan daai berg geraak het gesterf. Jy het iemand nodig gehad wat waardig was, wat vir jou by God kon intrek. Het Woensdag aand 'n dom illustrasie gebruik in Exodus. Ek het so ruk terug geval met die fiets en my skouer baie seer gemaak en daar 7 weke word dit nie beter nie. En die dokter sê ek moet gaan vir 'n sonar. Ekstraal en 'n sonar. Ek sê wel, my medies dek nie sonars nie. Ek kan 'n ekstraal doen. Maar Salome se suster werk by radioloog. Nou wat letterlik gebeur het is dit. Ek het toe maandag aand gegaan vir dit maandagmiddag laat. Haar suster het met my naam na die radioloog toe gegaan en gesê, kan ons hierdie sonar vir Jannie doen? En Melanie het ingestaan vir dit. En hulle het die sonar gedoen, iets wat ek self nie sou kon bekostig nie. Kon nie self, as een van julle nou na radioloog toe gaan en hulle sê, hoorie, doen vir my verniete sonar, gaan hulle heel waarskynlik vir julle lag. Melanie het ons gehelp en ek kon toe nou die sonar doen. Nou wat hier gebeur het, daai goue plaat om die tulband, heilig aan die Here, sê hierdie priester is afgesonder vir die Here, maar daai borsplaat, daai 12 steentjies, dis op die skouers en op die borsplaat is hierdie 12 stene met die 12 stamme van Israel se naam op. Ek wil dit vir julle wys. Kyk gou in Eksodus 28. Wat was die doel van daai stene? Wat was die doel van daai borstas waarmee hy dan ingestap het na die Here toe? In Eksodus 28 vers 29. Kyk hoe mooi is dit.
Eksodus 28 vers 29, so moet Aaron dan die name van die kinders van Israel in die borstas van die beslissing op sy hart dra, hoor die plek, op sy hart dra, as hy in die heiligdom ingaan, om hulle in gedagtenis te bring voor die aangesig van die Here gedurig deur. Volg nou mooi. Daai priester stap in die teenwoordigheid van God in, met die mense se name op sy hart, om God gedurig deur te herinner aan daai mense. En ek dink partykeer, ek en julle raak moedeloos en depressief, want ek en julle verstaan nie die hoëpriesterlike werk van Jesus Christus nie. Ek dink nie ek en julle verstaan hoe vas is ons hoop nie. Ek en julle worstel partykeer, en ek praat met julle wat kinders van die Here is, en jy dalk al gevoel, maar hoe kan die Here tevrede wees met my? Ek kan nie eers tot die Here nader nie. Kyk hoe struikel ek, kyk hoe val ek. Vergeet jouself en kyk dat jou naam op Jesus se hart is en sien dat hy jou by God verteenwoordig. God aanvaar jou nie omdat jy so wonderlik is nie, hy aanvaar jou omdat hy die hoëpriester in jou plek aanvaar. As jy Jesus Christus nie ken nie, moet jy volgende mooi hoor. Dan probeer jy by God uitkom op jou eie. Dan sê jy het nie Jesus nodig nie, jy sal alleen voor God staan. En dit gaan nie goed eindig nie. Dit gaan nie goed werk nie. Weet julle, as jy die priesterskap van Jesus reg verstaan, maak dit jou hoop vas. Net soos wat die hele vergadering deel gehad het aan daai hoëpriester wat daar instap, net so het elke kind van die Here in hierdie gemeente vanoggend deel aan Jesus Christus, wat met ons name op sy hart voor God verskyn. Wat met ons name in sy hand voor God verskyn. Soos wat daai volk se name op daai borstas geskryf was, so is jou naam op die hart van Christus geskryf en in sy hand geskryf voor God. En nou moet julle onthou, dis nie asof God ons kan vergeet nie. Ek dink nie die doel was kom herinner my want ek gaan vergeet nie. Hierdie is God wat kom en sê, hoorie, Moses, skryf die name van die mense op daai stene om my te herinner. Dit is om vir die mense te wys, God kies 'n sigbare manier om vir hulle te sê, ek sal julle nooit vergeet nie. Dit staan so vas dat ek julle name sal grafeer op die hoëpriester wat voor my staan. Ek dink dit is God wat kom en sê, dis nie God wat kom en sê, hy gaan vergeet nie, dis God wat kom en sê, kom ek maak dit vir julle so vas. Nou, Hebreërs 6 verduidelik so 'n bietjie daarvan, as God 'n eed by homself neem. Weet julle, Hebreërs 7 vers 25, kom ons kyk na Jesus Christus, Jesus verskyn met jou naam voor God, dan sê Hebreërs 7 vers 25, daarom kan hy ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Die diens gaan te kort wees, ek en julle moes 'n ruk stil gesit het, en net daaraan gedink het, dat Jesus Christus op hierdie oomblik, met my naam, voor God verskyn. En dat ek God se guns geniet op grond van dit. Dit behoort, ons kan eintlik sê, ons maak daar klaar, en ons gaan dink oor dit. Jy het nie jou naam daar geplaas nie, God het jou naam daar geplaas, en hy wil vir jou wys, dat hy altyd aan jou dink. Jou naam is in sy seun Jesus Christus. Nog iets wat jy sou raak sien, as jy die foto's uit die kus uithaal, of daai film so kyk, jy sien dat hierdie priester afgesonder was, vers 10 tot 13, en ek gaan bietjie vinniger deur die laaste 3 gaan. Vers 10 tot 13, toe het Moses die salfolie geneem in die tabernakel en alles wat daarin was gesalf en dit geheilig. En hy het daarvan 7 maal op die altaar gesprinkel en die altaar gesalf en al sy gereedskap met die waskom en sy voetstuk om dit te heilig. Daarna het hy die salfolie op die hoof van Aaron gegiet en hom gesalf om hom ook te heilig. Ook het Moses die seuns van Aaron laat naderkom en hulle die rokke aangetrek en hulle gegord met 'n gordel en die misse omgebind soos die Here Moses beveel het. Nou in kort, dit gaan oor die priester se afsondering. Ons het nie eers tyd vir dit vanoggend nie. Daar's 'n baie sterk verbintenis tussen om met olie gesalf te word en 'n verwysing na die Heilige Gees wat jou toerus vir 'n taak. Byvoorbeeld 1 Samuel 10 vers 1 is dit gebruik, Jesaja 61 vers 1 word daai terme gebruik. Net van interessantheid, hier is 'n werkwoord, hy het hulle gesalf. Die selfstandige naamwoord wat van daai werkwoord afkom, is waarvan ons die woord Messias vandaan kry. Wat beteken Messias? Of Christus? Die gesalfde een. So dit wys ook direk na die Messias wat sou kom. Maar weet julle,
Toe ek gister vir hom Louis sê, ek dink die hele teks praat van Christus, maar uit Hebreërs uit, toe sê hy wel, dis op gesag van die skrif self, ons hoef nie menslike opinies te vra nie. Kyk gou Hebreërs 1 vers 9. Kyk wat sê Hebreërs 1 vers 9. Ek wens regtig ek het Levitikus gedoen voor ek Hebreërs gedoen het. Ek het dit nou andersom, ek het jare terug 'n reeks uit Hebreërs uitgedoen. Hebreërs 1 vers 9 sê, U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehad. Daarom het o God u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. In kort. Niemand was meer afgesonder vir God as Jesus Christus self nie. Niemand nie. Die priesters het diens gedoen, dan het hulle teruggegaan na hulle gesinne toe. Jesus Christus is as hoëpriester vir ewig. Niemand is meer afgesonderd vir God as hy nie. Handelinge 10 vers 38, julle kan gaan lees oor Jesus se doop, net 'n mooi voorbeeld. 'n Paar jaar terug doen ons het 'n reeks in Lukas gedoen, so 3 of 4 jaar in Lukas spandeer. In Lukas 4, en julle kan so lank Lukas 4 toe blaai, dalk moet ons dit net vinnig lees. In Lukas 4 staan Jesus op in 'n sinagoge. Die gebruik was dat wanneer daar 'n leermeester kom in daardie tyd, dan het jy hom die geleentheid gegee om in die sinagoge te leer. En Jesus, wat hulle gedoen het, is hulle die wet gelees, hulle het gesing, en dan sou hulle een van die profete lees wat praat van die Messias wat sou kom, soos Jesaja of Jeremia of so, né? Nou, Lukas 4 vanaf vers 16. Kyk wat doen Jesus. Lukas 4:16 sê, toe kom hy in Nasaret waar hy opgevoed was, en soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees. En hoor nou, en die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig. Terloops, dit was Jesaja 61 en verder gewees, né? En toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar geskrywe is. Jesus soek 'n spesifieke plek en hy lees dit. Die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig en aan blindes herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig. En hoor nou wat gebeur hier. So kyk net gou vir my voor ek vers 20 lees. Hulle sou vir 400 jaar in 'n sinagoge na daai teks lees, luister en sê, wanneer is dit nou hy? Wanneer kom hy? Vers 20. En nadat hy die boek toegemaak het en aan die dienaar teruggegee het, gaan hy sit, en die oë van almal in die sinagoge was op hom gefestig. Toe begin hy vir hulle sê, vandag is hierdie skrif in julle ore vervul. Alles waarvoor julle gewag het, alles waartoe Levitikus gewys het, alles waarvan Jesaja geprofeteer het, is vandag voor julle oë vervul, toe Jesus Christus sy bediening op aarde begin. So ons kyk na Aaron, ons kyk na wat gebeur, en ons kyk na Christus, en ons sien hoe hy die vervulling daarvan is. Julle sou die priester se versoening sien, vers 14, Levitikus 8 vanaf vers 14. Daarop het hy die sondofferbul laat aankom, en Aaron en sy seuns het hulle hande op die kop van die sondofferbul gelê, en Moses het dit geslag en die bloed geneem en daarvan met sy vinger rondom aan die horings van die altaar gestryk en die altaar ontsondig, maar die oorige bloed het hy aan die onderkant van die altaar uitgegooi. So het hy dit dan geheilig deur daar versoening voor te doen. In kort, ons het dit hanteer in Levitikus 1 en 2. Jy het jou hand op die kop van die offer gesit om jou sonde oor te dra op die offer. Want die wet sê waar sonde is, moet daar dood wees. As jy gesondig het, sal jy sterf. So die priester moet eers vir homself versoening doen, want anders te sterf hy vir sy eie sondes, en as hy sy kop, hy het letterlik op dit geleen, en dan is die sonde oorgedra, en hy het gesien hoe is daar dood in sy plek wanneer die offer sterf. Hier is die vraag. Wat maak ons nou met Jesus? Want wat se sonde het Jesus gehad? Geen. Ons kyk na Aaron en sy seuns, en ons sien hierso is 'n tekortkoming. Hierdie ouens was self sondig, hierdie ouens was self skuldig. Kyk Hebreërs 7. In Hebreërs 7 vers 22. Ons het 'n beter hoëpriester. Hebreërs 7 vers 22. In sover het Jesus van 'n beter verbond borg geword. En hulle het wel priesters geword in groot aantal. Hoekom was daar so baie priesters? Hy antwoord dit in die teks, omdat hulle deur die dood verhinder is om aan te bly. Maar hy, dit is Jesus, omdat hy vir ewig bly, besit 'n priesterskap wat nie op ander oorgaan nie.
Daarom kan hy ook volkome red die wat deur hom tot God gaan, omdat hy vir altyd leef om vir hulle in te tree, want so 'n hoëpriester was vir ons gepas, een wat heilig, onskuldig, onbesmet, afgeskeie van die sondaars is, en wat hoër as die hemele geword het, wat nie elke dag nodig het, soos die hoëpriesters, om eers vir sy eie sondes offers te bring, en dan vir die van die volk nie. Want dit het hy net eenmaal gedoen, toe hy homself geoffer het. Sien julle dit raak? Ons kyk na die 3.500 jaar terug, en ons sien, maar joh, dis nie goed genoeg nie. En dan kyk ons na Christus, en sien, hy is die volmaakte hoëpriester. Weet julle wat? Jy sou 'n priester wou hê wat daarom self in God se guns is, anders help dit nie. En kom ek stel dit so, daar is nie 'n dag in jou lewe as kind van die Here, wat God nie met jou tevrede is, as gevolg van wie Jesus Christus is nie. Ek en julle geniet God se guns, omdat hy tevrede is met Christus, nie met my en julle nie. En daar is nie 'n dag wat die Vader ontevrede is met die priesterlike ampt van sy seun nie. Ons het 'n volmaakte hoëpriester. Ek gaan nou so bietjie vinniger aangaan, die priester se toewyding vanaf vers 18. Daarop het hy 'n brandofferram laat aankom en Aaron en sy seuns het hulle hande op die kop van die ram gelê. So daar gebeur nou weer so iets. Maar wat ek wel hê julle moet raak sien, is kyk gou saam met my. So van vers 22, daarop het hy die ander ram, die wydingsram laat aankom en Aaron het met sy seuns hulle hande op die kop van die ram gelê. En Moses het dit geslag en van die bloed geneem en dit aan die regter oorlel van Aaron, aan sy regterduim en aan sy regterhand en van sy regterhand en aan die groot toon van sy regtervoet gestryk. In kort, kom ek sê net iets oor die priester se toewyding, hoe besonder dit is. Dit is nie moeilik om te verstaan nie, die oorlel, die duim en die groot toon, die regtertoon. Al wat dit sou beteken het is, gretig om te hoor, gretig om te dien, gretig om te gaan waar die Here wil. En in kort, in een sin, dit is presies wat Christus gedoen het. Johannes 17 vers 4. Johannes 17 is Jesus se watse gebed. Ons noem dit iets, sy hoëpriesterlike gebed. En dan bid Jesus in Johannes 17 vers 4, ek het alles gedoen wat U my beveel het om te doen. Weereens, dit wys na Christus toe in sy volkome verlossingswerk, wat alles gedoen het. Die bloed in vers 29, Levitikus 8 vers 29, daar staan, verder het Moses die bors geneem en dit as beweegoffer voor die aangesig van die Here beweeg. Van die wydingsram het hy dit aan Moses as deel toegekom soos die Here Moses beveel het. Moses het ook van die salfolie en van die bloed wat in die altaar was geneem en dit op Aaron, op sy klere, sowel as op sy seuns en op die klere van sy seuns gesprinkel. Die les was, vir ons om tot God te nader, moes daar dood wees. Daar moes vergifnis wees vir sonde. In Exodus was daar 'n mooi beeld. Die bloed is teen die altaar, God aanvaar dit aan sy kant, en die bloed is oor die mense gesprinkel, om te sê, daai offer is klaar gebring. Nou weer eens, dieselfde met Christus, Hebreërs 9, en julle kan gaan lees. Jesus Christus het eenmaal gesterf vir ons, om ons te reinig van alle ongeregtigheid. Hebreërs 9 sê, daar is geen reiniging sonder die vergieting van bloed nie. En Christus het dit vir ons gedoen. Kan ek dit so stel? Jesus se bloed lê teen die hemelse altaar, en Jesus se bloed is oor ons. Ons is by God aanvaar op grond van Christus se dood. Die laaste een, vers 31 tot 36, die priester se verhouding met God. Kyk hoe mooi is dit. Toe sê Moses vir Aaron en sy seuns, kook die vleis by die ingang van die tent van samekoms en eet dit daar met die brood wat in die wydingsmandjie is. Soos ek beveel en gesê het, Aaron en sy seuns moet dit eet. Maar wat van die vleis en die brood oorbly, moet julle met vuur verbrand. Ook mag julle 7 dae lank nie by die ingang van die tent van samekoms uitgaan nie, tot op die dag dat die dae van julle wyding verby is, want 7 dae lank moet julle wyding duur. In alle eenvoud, ons het dit in Levitikus hanteer, na al hierdie dinge volbring is daar 'n ete saam met die Here. Ek het dit baie al vir julle verduidelik. Daar is niks so persoonlik en wat sê 'n verhouding tussen 2 persone is reg, as om saam te eet nie. Daar is min dinge. Van julle weet dit, jy kennisse, en dan het jy mense wat jy na jou huis toe nooi vir 'n ete. Daar's 'n persoonlike verhouding. En hierdie priester, na daai hele ritueel, dan sal hy vir 7 dae in die teenwoordigheid van die Here,
en hulle eet in die teenwoordigheid van God. En dit sou voorstel dat daar nou 'n verhouding met die Here is deur daai hoëpriester. Hoe doen ek en julle dit in ons tyd? Die nagmaal. Jesus Christus het self die nagmaal ingestel. Die nagmaal is 'n instelling deur Christus saam met Christus. Dis wat die nagmaal is. So as ons nou gaan afsluit en saam die nagmaal gaan gebruik, ons lees die Ou Testament, maar ons draai dadelik na Jesus toe en sê ons het 'n verhouding met God, omdat ons saam met Christus om 'n tafel sit en saam dink aan dit wat hy vir ons gedoen het. Kom ek sluit met dit af. Wanneer ek Levitikus 8 reg verstaan en ek kyk na Jesus, dan lyk dit vir my, God kyk deur Jesus na ons. Hy sien ons name op die hart. En ek en julle kyk deur Jesus na God. Want anders dit ek en julle nie 'n kans nie. Alles is Christus. Christus is alles in almal. En dit is ons hoop. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons is dankbaar ook vir hierdie gedeeltes in die Ou Testament wat ons help om Jesus Christus beter te aanskou. Ons verstaan gedeeltes beter soos Galasiërs waar Paulus sê uit Christus voor hulle gepreek asof te ware hy voor hulle gekruisig is. En die Ou Testament help ons om dit in te kleer en beter te verstaan en ons dank U vanoggend vir ons hoëpriester Jesus Christus, deur wie ons vrye toegang het tot die Vader. Ons bid dat dit ons troos sal wees, dat ons daaraan sal dink, dat ons name, dit wie ons is, in Christus voor U verskyn, elke dag en elke nag, hy wat vir ewig lewe, om vir ons in te tree. En ons bid dat U ons styf sal vashou, dat ons U sal bewonder, U sal verheerlik, totdat ons almal veilig saam met U in die hemel is. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen.